Vader, ons dankie vanaand dat ons U kan eer. Ons dankie vir die voorreg, ons dankie vir die guns. Ons dankie vir U genade in Christus Jesus. Dankie Here dat ons die voorreg het om U te kan nader tydig en ontydig. Dankie dat ons U kan ken in die krag van die opstanding en U naam kan eer. Wat 'n voorreg het ons vanaand om U te eer deur middel van die bediening van die woord op watter manier ook al. Wat 'n voorreg het ons om die Here se naam op te lig. En sê Here, dit is in die naam van Jesus wat ons mekaar kan groet. En ons loof U vanaand daarvoor. My gebed vanaand is Here dat U in die oggend, in die middag, Here, tydig en ontydig, wanneer ons ook al U nader sê die woord, is U oorgeneig tot die kinders se oproep. Ek wil bid in die naam van Jesus, Here, dat die oordenking van my hart, Here, dat U dit sal seën, Here. En Here, dat het op vrugbare grond sal val, Here. En dat U woord, Here, werkewaar sy doel sal bereik waarvoor U dit gestuur het. Die Bybel sê, U het die woord gestuur, Here, om die mens uit hulle kuile uit te red en hulle gesond te maak. En daarom eer ek U vanaand daarvoor. Daarom loof ek U vir 'n voorreg soos hierdie, Here. Kom en word verheerlik in alles wat ons sou wou doen. In Jesus naam. Dus dankie daarvoor. Amen. Vader, ons families, dis my voorreg om U te groet vanaand in die naam van Jesus. Ons wil van die geleentheid gebruik maak om ons, ek is in die besonder betrokke by ons jong mense. En die skrif wat die Here op my hart geleer het is Matteus 5 vers 8, 9, 10 en 12. Hy sê, geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is julle vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Geseend is julle wanneer mense julle ter wille van my naam beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê. Die skrif wat hier op my hart gelê het is vers 12 wat sê, wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers, hy sê, die profete voor julle net so vervolg. Dan kom Paulus en hy sê in Filippense vers hoofstuk 2 sê, my geliefdes, julle was altyd gehoorsaam wanneer ek by julle was. Des te meer moet julle gehoorsaam wees nou dat ek nie daar is nie. Julle met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te lewe, want dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Vir ons as jeug, vir ons as jong mense, vir ons in watter portuur ook al, wil ons vanaand vir mekaar in tye soos hierdie sê, tye raak dit moeiliker as kinders van die Here. Tye raak dit moeiliker vir ons om die naam en saak van die Here groot te maak. Tye raak dit moeiliker om uit te staan vir die waarheid. Want in hierdie dae het ons het 'n geneigtheid van kompromieer. Ons het 'n geneigtheid van ons mekaar halfpad ontmoet. Hulle sê in die sekulêre wêreld jy het 'n wen-wen situasie. Nou wanneer ons daarna kyk, dan moet ons soms gee ons beginsels prys. Jy weet jy moet die regte ding doen, maar ter wille van die saak moet jy so 'n bietjie kompromieer. En Paulus kom en hy sê, wanneer hy self met die volk praat in Filippense, en David kom in Matteus en sê, net die regte ding, doen net die ding wat die Here op jou hart lê. Doen net dit. En ons weet, is moeilik, en hierdie dae is daar vele oproepe vir gebed. Daar is vele oproepe om te staan vir die woord van die Here. Daar is vele oproepe om te sê, maar dit is verkeerd en dit is reg. Daar is vele oproepe om vir iemand te sê, man, wat is jou opinie daaromtrent? Ons vir mekaar van, wat sê die Here? Hoe sou Jesus reageer? Wat sou hy wil doen? En die dringende oproep van gebed, omdat mense weet, daar is krag in gebed. Mense weet, daar is oplossing wanneer ons die naam van Jesus aanroep. En ek is genoop vanaand, en welke ure ook al, of het in die ochendure is, of het in die middag, is ek genoop om hierdie oomblik te gebruik, om vir allemaal te sê, ken die Here in al jou weë. Paulus praat hiervan, hy sê, as hy die hoofstuk lees van hoofstuk 2, sê, half van vers 12 af, ons is ligdraers vir die wêreld. In Matteus 5 praat hy van vredemakers. Hy sê, ons moet barmhartigheid betoon, maar dit is moeilik.
Want jy wil die regte ding doen, dan sê Paulus ook, die regte ding wil ek doen, maar die verkeerde omring my. En met die kort gedagte, in die afwesigheid van ons sangers, in die afwesigheid van baie goed, gebruik ons die media vanaand om vir families en vriende en dierbares, in die besonder ons jong mense, ons jeug van vandag, wil ons mekaar sê, moenie angst rondkyk, moenie bekommerd wees nie, want jou loon is groot in die Here. Daar so Engelse gesegde wat sê, your reward awaits in your name. Want as hulle die profete vervolg het, as die duivel vir Jesus vervolg het, hoeveel te meer nie ons nie. En Paulus kom en hy sê, in sy teenwoordigheid, toe hy by die Filippense was, was hulle gehoorsaam, was hulle getrou. En ons weet hoe die deure van die kerk oop was, het ons allemaal kerk toegekom, ons het saam gebid, ons het saam gesing, nou van die deure van die kerk toe is, wil ek amper sê, oeh, mense raak traag, jy roep hulle op vir gebed, jy roep hulle op vir vas, dan, en jy volg op, as sê die oma, ek het die en die verskoning. Paulus kom en sê, juist wanneer ons nie by mekaar is nie, is soos iemand sê, ons karakter kom sterk na vore, wanneer niemand ons sien nie. Juist in die afwesigheid van ons toesighouers, kom ons karakter sterk na vore. En dis my bemoediging vanaand vir ons as families, kom ons sê vir mekaar in die afwesigheid van die toegang van die kerke, in die afwesigheid van die jeugdiges wat nie by mekaar kan kom nie, in die afwesigheid van ons kinderkerke of ons sonnaarskole of die gemeentes wat nie by mekaar kan kom nie, kom ons bly getrou. Want ons loon, hy gaan nie iemand anders in naam vir ons, want ons loon, soos wat ek by my werk en my loon verdien, ontvang my salaris elke maand in pet van veer in sy naam. Nie in iemand anders in naam nie. Net so kom die Heere vanaand en hy sê vir ons, ons se loon is groot as ons getrou bly. Ons senior burgers was altyd lief vir die koortjie wat sing. Hy sê, hou my trou, Heere Jesus, hou my trou. Daar is een stryd wat ek moet stry, daar is oorwinning te verkry. Maar hou my trou. Die Heere seën ons, die Heere bewaar ons en die Heere beskerm ons. 2, 3, 4 geheime wat ons moet doen is, bekeer jou tot die Heere. Bid sonder opbou in die afwesigheid van kerke besoek. Hou ons huisaltaar. Kom ons bid vir mekaar, kom ons bemoedig mekaar. En ons weet, die Heere seën ons. Ek groet u elkeen, ek groet u elkeen in die mooie naam van Jesus. En ek sê vanaand vir u, hou vas aan die genade tou van die Heere. Vader, dankie vir die oordenking van die woord. Dankie vir die feit dat ons net die woord van die Heere aan mense kan voorhou, want dit is in die woord, sê die Bybel, waar ons oplossing, ons antwoorde lê. Ons gebed gaan uit vir vrede vanaand. O Heere, ons gebed gaan uit, as soos wat ons kan lees in die koerant, Heere, van die gewelddadige gebiede waar ons weet waar dit gaan in die dag. Het gaan oor wie is in beheer, wie neem besluite, vir wie kan ek gehoorsaam? Ons gebed vanaand is, Heere, gryp in soos nog nooit van tevore nie, in die naam van Jesus. En ons dankie daarvoor, ons bid vir ons president, ons bid vir die raadsbesluite, Heere, ons bid vir ons kerkrade en pastore en dominees, Heere, ons bid in die naam van Jesus, Heere, dat die kerk sal opstaan en sal staan vir die woord en vir die waarheid van die Heere. En dat ons elke keer vir mense gaan sê, ons weet Christus is die antwoord, ons weet hy is die weg, hy is die waarheid, en in die tyd soos nou, in die stormachtige tyd, het ons Jesus nodig om storm stil te maak, en vir mense te gaan sê, hou vas en hou goeie moed, ons is nog steeds in die hande van die Heere, niemand kan ons uitdruk uit sy hand uit nie, niemand kan ons wegruk nie, maar ons is in die hande en in die beskerming van die Heere. Baie, baie dankie Heere vir die woord, seën ons Heilige Gees, ons het nodig om hierdie woord wat gepredik was, die woord wat gelees was, het ons nodig dat u dit sal graveer op mense se harttafels in die naam van Jesus. En ons dankie daarvoor. Amen.